Ai, dis dan lekker om te weet dat die Here vir ons liefhet, dat hy vir ons omgee. God is liefde, juig ons harte en bedink dat wat liefde doen, hè, dat hy ons sy seun gestuur het om ons sonde te versoen. Romeine 8 vanaf die 31ste vers. God is vir ons. Hoe weet ons dit? Net in die volgende vers, hy het sy seun gestuur om vir ons te kom red, omdat hy gedink het dat ons die moeite werd is. Wow, wat 'n magnifieke God. Mag jy 'n wonderlike week hê. Herinner net aan 'n paar goedjies eerskomende Sondag se erediens, nê? Wat 'n voorreg om saam met julle te mag kuier ook tydens daardie oggenddiens. Ons is besig met Elsa Meyer se boek oor die Heilige Gees. Ons begin veral nou bietjie praat oor die gawes van die Gees. Dis 'n saak wat vir mense baie belangrik is. Hoe moet ons die gawes verstaan? Vir wie gee God gawes? Hoe gee hy daardie gawes? Hoe gebruik ons daai gawes op 'n manier wat hom sal verheerlik? Mag ek hom vra vir gawes? Belangrike vraag wat ons tydens die erediens ook aan die orde gaan stel. So onthou eerskomende Sondag se erediens. Die 23ste Oktober net, dagboek, dan is daardie Bio3 mense hier by ons en dit gaan 'n mooi geleentheid wees, oggend en aand. Julle moet dit nou asseblief dagboek, nê. En dan het ons natuurlik ons gemeente bazaar, daaroor gaan iemand ietsie sê. En ons het ons gereelde gebedsbyeenkomste en al daai dinge, maar daar's 'n ander ding, die 19de November is daar 'n groot saamtrek op die FNB stadion met Angus Buchan. En hulle vermoed en hoop dat daar 100 000 mense gaan wees. Ek weet nie, dit lyk vir my dis wat die stadion kan hou. Ek hoor maar hulle praat in daardie getalle en so aan. Die bedoeling is dat dit 'n een van die plekke sal wees waar mense bymekaar gaan kom of dan nou liewer verteenwoordigend gaan wees van die geloofsgemeenskap reg oor Suid-Afrika. Wat is die agenda? Is om op die Here te wag, om hom te vertrou, veral om uitkomste te gee rondom die ontsettende droogte wat ons in Suid-Afrika beleef en al die ander problematiek waarmee ons gekonfronteer word. Nou in die verband is daar ook 'n inisiatief met die naam van Terug Kerk toe Sondag. Die bedoeling is dat mense reg oor Suid-Afrika terug gaan kerk toe as 'n manier waarop hulle sê ons gaan soek weer na die Here. En ons gaan vir julle inligting gee by die erediens en vra dat julle asseblief daardie inligting deur die sosiale netwerk, met ander woorde, soveel lidmate, soveel Facebooke, nee, Facebook profiles is daar en dat julle deur daardie profile asseblief die inligting rondom Terug Kerk toe Sondag die 19de November sal gaan versprei. Back to Church Sunday. En kan ons die Here vertrou dat honderde duisende mense reg oor Suid-Afrika sal sê, maar ons gaan terug na die Here toe. Ons gaan hom soek sodat hy ook vir ons in hierdie tyd uitkoms kan gee vir die baie baie sake waarmee ons worstel. Laastens net, onthou, ons is dan nou in die 5de week van ons reis rondom die besondere werk van die Heilige Gees. Elsa Meyer se dagboek. En as jy hom nog nie gekry het nie, by die inligtingstoonbank of by die kerkkantoor sodat jy saam kan vorder. Hi Trini, het jy gehoor 29 Oktober is Randendal Bazaar. Het jy dit al in jou dagboek gemerk? O, oh, lekker bazaartyd. Ek hoor die tema is om die wêreld. Ek wonder wat se stalletjies daar alles gaan wees. Onthou net, al is die tema rondom die wêreld, is al die gewone goed ook daar, nê? Pannekoek, die gebaktafel, die veiling, plantjies, die teetuin en o ja, speletjies vir die kinders ook. Oh, dis goed om te hoor. Wat is 'n Randendal Bazaar nou sonder al daai goed? Nou hoor hier, waar kan ek help? Jong, ek is so bly jy vra. Jy kan aanbied om iewers te help by een van die tafels, maar ons benodig ook nog heelwat bestanddele, gebak en sulke goed. Maar gaan maak gerus na die diens by die inligtingstoonbank 'n draai om te gaan sê waarmee jy kan help. Nee jong, na die diens gaan ek koffie drink en klets. Ek sal sommer in die week een van die dames by die kerkkantoor kontak en hoor waarmee ek kan help. Dankie, vriendin, en onthou sommer ook om 'n bietjie deur jou huis te gaan en al daai wit olifante af te stof vir die veiling. 29 Oktober, sê jy? Laat ek dit sommer nou dadelik aanteken. Wie wil dit nou mis?